Aan die einde van 2025 dink ek is dit gepas om dankie te sê aan 'n hele paar mense wat hierdie jaar vir ons die moeite werd gemaak het. Nee, nie die munisipaliteit nie. Hulle doen net hulle werk. Maar aan mense wat daai ekstra myl gegaan het. 2025 was 'n rowwe jaar. En ons hoop dat 2026 'n bietjie lekkerder, 'n bietjie beter, 'n bietjie makliker gaan wees. Maar ons sê baie dankie aan 'n hele klomp mense wat hierdie jaar vir ons makliker gemaak het deur hulle onbaatsigtige bydrae wat hulle gelewer het in ons wijk, deur ietsie kleins noodwendig te doen vir ons en ons gemeenskap en ons wijk. Ons staan hier by 'n monument wat geskep is deur een van ons inwoners, Henny Oosthuizen, wat ons verlaat het hierdie jaar. En ons dink terug en ons bring hulde aan iemand soos Henny. En ons sê vir hom baie dankie vir wat hy beteken het vir ons in hierdie wijk deur die jare. En onder andere aan die volgende mense. Een vir jou en Magda wil ek net sê baie, baie dankie vir alles wat julle insit en doen en die bydrae wat julle lewer tot ons wijk, vir ons parkie hier in Golfpark in Japonica Straat. En Magda vir al hierdie mooi maak van ons bome elke jaar rondom Kersfeestyd om die wijk vrolik te maak en mooi te maak. As plesier. Plesier. Is net lekker om dit te doen. En dit plaas almal in daai feesgemoed en dis sommer net eintlik, dit bring bietjie die spirits en die alles net bietjie op. Dat almal net bietjie vrolik is en beter voel. Absoluut. Ja, ons best. Nee, weet net, ons waardeer dit verskriklik baie, die ligte, die kameras, die heininge, die parkies, julle bereidwilligheid om altyd ons dorp by te staan, die mooi bome, die feesgety, ons sien dit raak. Geniet julle vakansie verskriklik baie daar voordat julle weer terugkeer. Nee, het is 'n plesier vir jou ook. Baie dankie vir alles wat julle doen. Waardeer dit en ek seker ons sal die nuwe jaar 'n paar nuwe goedjies aanpak as alles reg loop. And then a very big thank you to Sue and Andrew Schlapoff for everything they also do. They're also part of the community here and they look out for us. They drive around and they are part of our security, and they look after our vlei and our parks, and we appreciate you a lot. Thank you. Thank you, Midvaal. Thanks for everything they also do. Every time you ask, they come, they call, they come and fix. We really do appreciate that. Ons het ook natuurlik hierdie wonderlike park hier in die vlei en dit sal niks wees as ons nie mense het so Sari en Belinda wat help om hierdie vlei skoon en netjies te hou en altyd aanmeld en kyk dat alles reg gebeur hier in die vlei nie. Baie dankie vir julle insette as deel van die gemeenskap en deel van ons vlei bewoners nie. Waardeer dit verskriklik baie julle. Dankie Midvaal en dankie vir die plek vir ontspanning vir al ons inwoners hier. Dis mooi groen en dankie vir daai wat so altyd gras sny in wind en weer. Baie dankie Midvaal. Dankie Midvaal. Ek wil dan ook verskriklik dankie sê vir ons wijkkomitee en vir Carlet Badenhorst spesifiek wat help om ons parkies skoon te hou, netjies te hou. Julle sal sien hoe tel sy altyd die gemors op hier in die parkie en help om die parkie aan die kant te hou en netjies te hou. En sy help om hierdie pragtige speelgoed hier op te sit in ons parkie. Ons is deel van die gemeenskap wat help om hierdie goed bymekaar te sit en op te sit. En sy hou sommer golfdae om dit ook te doen, Carlet. Yes, Februarie 2026, onthou, hou daai maand uit, ons sal vir jou die datum gee. Hou ons weer 'n golfdag, dan gaan ons weer so 'n bietjie geld bymekaar sit om nog van hierdie pragtige speelgoed bymekaar te maak vir die Vleipark hier reg oorkant Sasol en die golfbaan, laat ons nog 'n bietjie kan uitbrei hier by ons pragtige parkie hier in Pierneefstraat. En dan natuurlik ons wonderlike Shepherd Park wat ons ook probeer mooi aan die gang hou en al die harde werk wat ons hier insit om die parkie te verf en mooi in die gang te hou en heel te hou. Baie dankie vir Carlet wat vir ons hierdie nuwe naambord opgesit het. Alles op haar onkostes en met behulp van All-in-One Print House. Ons het groot waardering vir julle. Baie dankie, Carlet, vir dit wat jy doen vir ons wijk. Ons het hier vir Madeleine, baie baie dankie, Madeleine, vir al jou bydrae hier in wijk 14 en aan Midvaal. Madeleine het vir ons gehelp met hierdie bord wat sy ook geborg het. Baie baie dankie vir al jou drukwerk, vir al die ontwerp wat jy doen vir ons in Midvaal en vir dit wat jy vir ons wijk en almal hier beteken in die gemeenskap. Dankie julle en dankie vir die mooi werk wat julle vir ons doen en die plek mooi skoon hou. Ons waardeer julle ook opreg. Dankie. En dan aan ons GPF wat in die nagte hulle tye spandeer om ons as gemeenskap op te pas. Bruno, aan jou en jou span, baie baie dankie en dra asseblief al ons dank oor aan die GPF wat so hierdie onbaatsigtige werk doen om ons as gemeenskap op te pas. Ons wil vra dat die gemeenskap asseblief sal aansluit by die GPF en sal help om hierdie spesiale werk te doen en asseblief sal aanbied om ook deel van die GPF te word en ook hierdie belangrike werk te doen. Baie baie dankie, Vol. Dis 'n plesier van almal van ons wat diens doen in die aande ook. Ons doen dit graag vir ons gemeenskap. Ons gemeenskap is ons belangrik. Ons wil dankie sê aan al die patrolleerders en almal wat inligting deurstuur. Selfs ook die privaat sekuriteitsmaatskappye wat ons bystaan wanneer ons hulp nodig het. Elke een speel 'n belangrike rol. Ons sorg vir die ou aan ons linkerkant en die ou aan ons regterkant. As almal dit doen, dan wen ons saam. Dankie, Vol. Hallo. Riet. Hi, wat maak jy? Ag, ek wil net kom sê baie dankie wat julle doen vir die gemeenskap hier by Helplift. Ons weet julle doen ongelooflike werk en ek wil net kom sê baie baie dankie. Julle is hier by NG Gemeente, Moedergemeente hier onder in ons wijk en ek weet julle doen dit net vir ons wijk nie, vir die groter gedeelte van Midvaal en vir Meyerton, maar die werk wat julle doen is ongelooflik belangrik en van onskatbare waarde. So verskriklik baie baie dankie, hoor. Dankie, Vol. Dis 'n lekker verrassing om jou hier te sien. Nee, baie baie dankie en rykste seën vir julle vir Kersgety en doen so voort. Dankie, selfde vir julle en julle gesinne. Nou staan ons hier by Elite Eiendomme, hier onder op die hoek van Log en Pierneef. En ons wil baie dankie sê vir JP en Elite Eiendomme en Trust Electrical en vir Beast Security vir dit wat hulle hier onder gedoen het met hierdie pragtige kersboom en hierdie wonderlike liggie tonnel. Ten bate van Rand Huis en dan Walpets en Randwater Ouerhuis. So julle kan op Facebook gaan kyk. Al die inligting gaan daarin wees. Ons vra eintlik vir die mense om by te dra tot die projek. So julle kan kies of dit vir ou mense, diere of kinders, asseblief 'n charity wat julle wil kies en hardloop met dit. Wat 'n wonderlike projek. Baie baie dankie, JP. Ons waardeer dit verskriklik baie vir alles wat julle doen om ons dorp mooi te hou en aan die gang te hou. Ek wil daarom vir julle almal 'n baie lekker en geseënde Kersseisoen toewens. En 'n baie voorspoedige 2026. Ek is seker dat dit 'n fantastiese jaar gaan wees en ons almal iets gaan hê om na uit te sien in hierdie nuwe jaar wat kom. Sterkte en geniet dit.